Ozzy. Dis nou skuis man. Ek hou julle nou uit die kuier uit. Ons sal eendag by mekaar kom, koffie bedien en net kuier. Want onthou nou, om met mekaar te deel en verhouding te wees is een van ons vormingselemente. Dit is hoe ons groei, hoe ons disippels, hoe ons volgelinge van Jesus word, is om met ander gelowiges in verhouding te wees. Dankie vir die lekker kuier. Dit klink soos 'n loflied. Ek dink die Here kyk en hy sê vir ons man, dis baie mooi. Volgens herinner ek jou net daaraan dat hierdie 8:00 oggend ervaring van ons, noem ons die familiediens. Dis nou OLC 2020, daar is ons nuwe borde op. Ons sal so deur die loop van die eerste kwartaal vir jou mooi elke element daarvan uitlig. 'n beweging in ons geloofsfamilie waar ons besig is om te vra hoe ons as 'n geloofsfamilie in die tyd waarin ons leef volgelinge van Jesus kan vorm wat in die wêreld 'n verskil maak. So ons is nie net 'n plek waar daar 'n konsert plaasvind en waar jy naartoe jy gaan en wat jy geldjie ingooi na aanleiding van hoe mooi die konsert was nie. Ons gaan baie meer as dit word in die volgende 3 jaar. So hierdie is ons familiediens. Wat beteken dit? Daar staan dit mooi op die bord. Dit is 'n normale erediens wat familiegerig is. Kinders word verwelkom en deelgemaak en ouers word gehelp om hulle kinders as volgelinge te vorm. So wat gebeur is, ons kinders wat hier saam met ons is, kry 'n werkie by die deur. Daar's ook 'n plankie. 'n Werkie en 'n plankie. Die plankie is nie die een waarmee jy pakslaag kry nie. Hy's te breed. Hy's om op te druk met jou werkie. So vat by die deur altyd 'n plankie en 'n werkie. Die werkie wat hier gebeur is deel van ons kinderbediening wat net hierna plaasvind. So al ons graad 1 tot 7 gaan hier na groepe toe. En die eerste ding wat hulle daar doen is om daai werkie wat in die familiediens gebeur het, lekker toe te maak en vir hulle te verduidelik en die diens vas te vat. Die werkie te doen met die preek, maar die preek is vir pappa en mamma. En ons het 'n stukkie wat spesifiek vir die kinders is wat saam met die werkie gaan. En dan is hy ook op die werkie praatmaatjie wat jy in die oggend by ontbyt neersit in die week wat sommer 'n lekker stukkie huisgodsdiens is wat jy as ouer as gesin saam kan doen. So ons probeer ons kinders en ons ouers nader aan mekaar bring. Want wat gebeur is en ook die ander groot mense in ons geloofsgemeenskap, wat gebeur is kinders verlaat die kerk op 'n stadium as jong mense? Hoekom? Omdat hulle nooit deel geword het nie. Hulle is altyd aan die buitekant ergens besig. So ons begin van die begin af nuut en vars met 'n heeltemal 'n ander benadering. So van my kant af baie welkom. Dis wonderlik om jou te sien. As jy vanoggend nuut is, na die tyd gaan ek hier voor op die hoek staan. Kom maak vinnig 'n draai by my. Ek wil net vir jou sê wat aangaan en jou hand kan skud. Sondag wat kom, eerskomende Sondag begin ons eerste Bybelskoolreeks van 4 geleenthede. Kyk asseblief op ons afkondigingsblaadjie, die familienuus wat daar gebeur. En vanaand is ons eerste kontemplatiewe of stil erediens in die kapel. Ons gaan nou 'n videoetjie speel daaroor dat jy weet waaroor dit gaan. Dankie Henk. Dankie. Dankie Jan. Terwyl ons so sit, is ons so in die teenwoordigheid ook van die Here wat ons doen deur uit sy woord uit saam te lees, saam te sing, saam te bid. En my begeerte vir oggend is dat jy vanoggend die Here ook sal ontmoet. Jy self sal oopstel dat die Here jou ook sal ontmoet daar waar jy is. Terwyl ons so sit, lees ek vir ons uit Jesaja 55. Kom almal wat dors is, kom na die water toe. Selfs ook die wat nie geld het nie, kom. Koop en eet. Ja, kom koop sonder geld en sonder te betaal wyn en melk. Vra na die wil van die Here terwyl hy nog te vinde is. Roep hom aan terwyl hy nog naby is. Amen. Geloofsfamilie van Pierre Vreindeveld, dis my voorreg om jou te groet vanoggend in die naam van ons Vader en van sy seun Jesus, deur die kragtige werking van sy Heilige Gees. Kom ons staan en loof ons die Here saam. Ek weet verseker, daar is niks in die lewe, geen koorse magte, geen dood op einde, wat my kan skei van liefde van die Heer. Ek weet verseker, daar is niks in die lewe, geen koorse magte, geen dood op einde, wat my kan skei van liefde van die Heer.
sal vasstaan in sy woord, oorwinnaars, deur sy kosbare bloed, oorwinnaars, ons sal met triomfeer, die Jesus Christus ons Heer. As God dan voor my is, wie sal my dan weerstaan, om nog te schuldigen, weer my in te bring. Sal ook kan keer as hy besluit om my te sien. Ek weet verseker, daar is niks in die lewe, geen doodse wagte, geen dood of einde, wat my kan skei van die liefde van die Heer. Kan skei van die liefde van die Thank you.
Ik ben hier klaar, kunnen we hem danken.